julle het nou die afgelope 9 jaar wat hulle inbring, en soos dit nou vir my lyk, ek weet nie of hulle met al hierdie idees van daai kant af kom nie, of is dit goed wat julle ontwikkel het en gesien het wat die plaaslike mark nodig het, maar verduidelik my 'n bietjie die attachments. So this was something we did together with CombiLift actually. So we came up with a quick release system so that you can get a little bit more out of your forklift. Kaitlyn, hoe lyk dit? Goed, dankie self. Verduidelik my gou Cedar West. Ek het geen idee wes julle nie. Nou moet jy my mooi help. Okay, ek gaan nou 'n bietjie gemengels praat van Jy kan gooi. Dit is eintlik beter as ek Engels praat. Okay, so CDWS, we're a material handling solutions company, so anything with regards material handling, we are your peoples. We are official dealers for CombiLift forklifts. CombiLift are innovative lifting solutions company, so they do more than just a forklift. We don't just sell forklifts. We sell a solution to a packaging warehouse problem or a specialized load. We will probably have a forklift in our catalog for you. So if you want to find out more about other products in our catalog, like counterbalance forklifts, we have our stand over there. But today we are going to be demoing a product that we have on our market that we love, that we brought to South Africa about 9 years ago, the CombiLift Rough Terrain. So hulle is al 9 jaar hierso. Ja. Dis nou hierdie 3-wiel forklift besigheid, nê? Nee. Ja. Verduidelik my nou eers, hoekom soek ek 'n 3-wiel forklift? Wat is nou die rede vir die? En hy lyk nog half off-road ook. Yeah, so your normal forklifts, 4 wheels, right? Means you have a little bit less stability, too many wheels. With the 3-wheel drive, we are able to take sharper corners, get one less tire to get stuck in the mud. That's another solution. Yeah. So hierdie is absoluut gemaak vir, en ek neem aan ook binne in die pakhuis en uit die pakhuis uit. Hy gaan nie loop vassit nie, nê? Ja, hy gaan nooit vassit. Ek hou van dit. Nou okay, van waar af kom die goeders? Van Ierland af. So hulle is dan van Ierland af. Dis van Ierland af, except for we have a Kubota engine and Puchelen hydraulic system. Okay, so you've got a reliable. Sien, nou begin ek ook nou sommer Engels praat, nê. So jy het 'n betroubare hydraulic system en 'n betroubare engine wat in hierdie goed is. Ek neem aan parte beskikbaar, geen issues van daai nie. Ja. Okay, julle het nou die afgelope 9 jaar wat hulle inbring, en soos dit nou vir my lyk, ek weet nie of hulle met al hierdie idees van daai kant af kom nie, of is dit goed wat julle ontwikkel het en gesien het wat die plaaslike mark nodig het, maar verduidelik my 'n bietjie die attachments. So this was something we did together with CombiLift actually. So we came up with a quick release system, dis wat die mense nou van julle demo, so that you can get a little bit more out of your forklift. It doesn't help it only does one thing on the farm and stands still for the rest of the year. So we came up with a quick release system. Within 10 to 15 minutes you can put your buck on it. We have a bin rotator. We just come up with a brush sweep and a scoop option, and that we manufacture here locally in South Africa. Uitstekend. Okay, so ek neem aan hy gaan nou vir ons daar verduidelik ons eers die bak wat hier voorop is voordat hy nou die ding afhak. Waar sal ek nou die besigheid gebruik? Well, if you got some mulch on the farm that needs to be scooped, we have a client that works with asphalt, so they use it to just clean up their roads. Ja. Enigiets. Okay, so gaan hy hom nou vir ons hier in deurtrek. Ek wil net gou eers wys hoe die masjien lekker rond beweeg. Dit is 'n bietjie anders as 'n normale forklift. Ja. Assai. Maar so hy letterlik omtrent die lengte van die masjien is, dit is hoe vinnig hy draai. Ja. Of hoe kort hy draai. Ja. En die lifting capacity op hierdie goed, hoeveel kan hulle optel? So 3-ton capacity machine, so 1.5-ton lift capacity at a 3-meter high. Hulle het nie eens spaar daar vir die lucering nie, nê? Die fork is the 1.8-meter forks, which is usual for the poultry industry, but for the fruit farmers we use the 1.2-meter forks. Okay, so and the long ones, where do you use that? In the poultry industry. Poultry. Ja.
En dan vir die mense, for the fruit bins, one of the options that we have is we build a back carriage, put it on the back of the forklift, and you can lift up to 4 bins at a time. En dis nou van soos daai tipe bins, nê? Ja. Okay, en nou wat is sy party trick? Want hy lyk of hy een van iets kan doen. So dis net ons rotator bin, and it's pivot forks with side shift. Ja, tot hem af. So nou val die drywe sommer op hulle eie uit. Lekker Dis maklik. it. The less hands, the better. En die ding is nou doelspesifiek gebou vir hierdie krat, is ek reg? Ja. This all our attachments specifically made for the combi lift forklifts. Okay, nou gaan hulle vir jou die quick release system wys. Nou kan die quick release. Ja. Wie gaan sy goeders release? Hy. Ja, iemand gaan die bak afhaal en die virke aansit. So kan jy dit alleen doen, jy het nie iemand nodig om jou te help nie, nê? We like to say you can do it alone, but it's always better to get a helping hand. Met jou. So as ek hierdie besigheid kyk, wat doen hy dan nou hierso? Wat se liewer trek jy om wat te maak? Okay, as die eerste punt is om net om sy safety pins los te kry. Yes. Dit is nou daai safety pin daarso. So as die safety pin los, Ja, John. Dat hy level is op die grond. En dan as die akker net basis uit. vat jy hom net level en dan sak jy hom basically net uit die tool uit. Is ek reg? Well, okay, so nou sit jy hom op plat neer hierso en dan haal hy die pype af. Okay, dan is die pressure van die pype af. En ek kom met baie verskillende opsies. You can get a closed cab, open cab, Ons kan nog 'n closed cab ook kry. a closed cab, and I'm even busy installing an aircon in one of the closed cabs in Grabo. Uitstekend. En hy het side shift ook op hom. Side shift, yep. En ek neem aan nou gooi jy net die safety pins terug en dan is hy daar. And Bob's your uncle. Uitstekend. Sê gou vir my, waar kan die ouens julle in die hande kry? Hoe werk julle storie? It's in Durbanville. That's where the head office is. Monsters ain't like right across South Africa. We have head offices in Joburg too.